Dr. Eugene Kemp, met die vermoë om vir ons sekere facette van die lewe vas te vat en deeglik te beskryf, prakties te maak. Vanmiddag sy tema In die lig. Dr. Eugene Kemp, wat elke week met ons praat oor sekere praktiese maniere om die lewe net eenvoudig, bietjie beter en reg en goed te bestuur, aan te pak en volle te geniet. Deel van my vakansie omswervinge hierdie afgelope vakansie was om so klein bietjie te deel in my jongste seun se hulle noem dit die groot woord is gemotoriseerde valskerm sweef of soos wat ons dit maar ken paragliding. Deel te wees daarvan, ons het bietjie vakansie gehou daar in die hemel en aarde vallei, Hermanusse omgewing en ek het net gesien hoe belangrike rol speel wind, speel lig in hierdie hele paragliding belewenis en dat en een van die groot goed wat ek gesien en beleef het was juist dat as jy hier sweef hierbo in die lig, jy net 'n totaal ander perspektief het as ons ouens wat hier so met ons sitvlakke op die aarde sit. Hy het by geleentheid dan vlieg hy, ek dink is die Olifantsberg wat hulle dit noem, oor die Olifantsberg gevlieg en dan kan jy aan een kant Hermanus sien en aan die ander kant die hemel en aarde vallei en net die pragtige uitsig wat hy daarmee het. My so laat dink dat in hierdie jaar wat kom, ek die Here wil vertrou dat die Here vir my 'n goddelike perspektief op dinge gaan gee. Want daarvan uit die lig sien 'n ou net soveel meer en soveel verder. En mag ons met goddelike oë kyk na ook al die negatiewe, die donker van Eskom, die politieke knoeiery en met ander oë kyk na geleenthede waar ons in ons klein wêreldjie 'n verskil kan maak. Ek dink so aan by geleentheid ook nou tydens die vakansie waar ons lekker braai is daar so bos met lekker blommetjies aan ek weet nie eers wat se bos dit is nie maar hoe 'n suikerbekkie by geleentheid daar kom dat die Engelse woord is hover waar hy so by hierdie julle mense het dit seker al gesien ook waar hy so by die blommetjie jy weet talm en sy vlerkie so vinnig vlieg en waar my seun sê dat as hy ook kyk na die aerodynamiese aspekte van 'n suikerbekkie is dit absoluut volmaak en dat dit het my net weer verstom dat die mens kan dit probeer naboots deur hierdie sweef maar daar's iets so goddelik perfek gemaak in hierdie suikerbekkie en ek dink die belangrike ding ter afsluiting wat ek ook net weer besef het is dat vir my om van jaar te vlieg om werklike hoogtes te bereik, het ek onder my vlerke, onder my sweeftuig, die wind van God se gees nodig. En dan gaan dit my na nuwe hoogtes toe neem, hoogtes wat hom verheerlik. En dat ek vanuit hierdie hoogte, ek verder sal sien, as die aardse beperkinge en die aardse terugslaan, en alles wat hier op aarde ons vasbind. Maar dat ek op die horison 'n hemelse Jerusalem sal sien. En dis my wens en gebed vir jou ook vir die jaar, dat jy sal hoog vlieg, nie menslik gesproke in terme van aardse sukses nie, maar hoog sal vlieg, omdat jy meer en meer vanuit 'n goddelike perspektief die lewe sien en ook jou eie lewe sien en die waarde daarvan sien. Hierdie gedeelte kan jy gaan lees weer op my Facebookbladsy eugenekemp@me.com. Skus, dis my e-posadres, my Facebookbladsy is Eugene Kemp en Akie Shrink.